Deens Botha Jordaan is op 10 Januarie 1971 gebore en het op die familieplaas naby Venterstad groot geword. As kind was hy lief vir draadkar ry, klei laat gooi en perd ry. Sy pa, Willie, was lief vir musiek en Deens sou ure voor die luidsprekers deurbring. Hy was ook een ijverige sportman wat in verskeie sportsoorte uitgeblink het. Na school, eers op Venterstad, later Betulie en sy laaste 2 jaar op Hoër Volksskool Graaf-Reinet, is hy eers weermacht toe vir 2 jaar. Een graad in bedryfsielkunde aan die Universiteit van Stellenbosch het gevolg. Sy eerste optrede teen betaling was op 21 Oktober 1992 by Upstairs in Stellenbosch. In 2000 word sy eerste CD, Vreemde Stad, vrygestel. Dit is ook teen sy eerste keer dat hy by die KKNK optree. En het word vinnig duidelik dat hier 'n groot stem in die Afrikaanse skat gevoeg is. Vreemde Stad word in 2001 heruitgereik en in 2002 volg die album Chaila Tyd. Dit is vir al die liedjies uit Deens se pen, soos Namibsroos, Jou Asem, Soos Bloed, Praat is te laat en Bikkie van my wat aandag trek. Ander albums sluit in Seisoen, wat in 2005 vrygestel is, en Koue Vuur, Deens se hulde aan Koos Du Plessis, wat in 2009 vrygestel is. Roeper word in 2012 vrygestel en wen in 2013 die SAMA toekenning as topverkoper in die land. Deens se laaste 2 soloalbums was Tribute to the Poets in 2014 en Agter Slot en Grendel in 2020. Sy solowerk se verkope is lank reeds verby die 1 miljoen merk en sy werk saam met Jonita Du Plessis Bring Jou Hart in 2010 en Hartvol Drome in 2012. Sy bydraes tot die sukses van konserte soos Skouspel, Afrikaans is Groot en Krone kan nie onderskat word. In 2010 het Deens sy lyf akteur gehou in die Afrikaanse rolprent Jakkals Dans, wat rekords laat spat het, toe dit in die eerste naweek van vrystelling meer as R600 000 by die kaartjiekantoor verdien het. Deens is deur menige kunstenaar gesien as 'n mentor. Hy was altyd gewillig om sy kennis te deel, raad te gee en op te staan vir wat reg is. Hy was 'n pynlike perfectionist wat sy loopbaan met 'n ysterhand bestuur het. Met sy reuse omgee hart het hy gehelp waar ook al hy kan. Vriend en kollega, gesinsvas en gelowig, 'n gentleman. Wanneer hy in 'n vertrek of op 'n verhoog gestap het, het jy geweet hy is daar. Hy het respek vir sy medemens gehad, hy het gemaklik in sy eie vel gesit, maar was tog 'n introvert wat nie maklik mense in sy binnekring toegelaat het nie. Deens was onwrikbaar, vrygewig, passievol oor dit wat vir hom saak gemaak het. Sy woorde en musiek is tydloos. Ver in die toekoms sal mense nog weet. Deens Jordaan was hier.